Voor ons lees in Jesaja 41, eenmaal was daar een slak. En hierdie slak het op een koude wintersdag tegen die boom beginnen opzeilen, appelboom. En terwijl hij tegen hierdie boom opzeil, toen komt daar een wormpie wat uit die stam, uit die bas van hierdie boom sy kop uitsteek. En die worm sê, waantoe is jy op pad? Sê, nee, ek is op pad, ek boontoe in die appelboom. Die worm sê, Japie, jy gaan boontoe nie, daar is niks appels daar boon nie. Het is winter. Die slak sê, toe maar, teen die tyd wat ek daar kom, sal daar appels wees. Wat leer dit ons? Hou jy maar net aan. Jy sal jou vrug kry. Hou jy aan, al sê mense vir jou, daar is vir jou niks nie. Al sê mense, dit baat nie, jy dien die Here nie. Al sê mense, man, jy is met een nodeloze saak bezig, jy gaan niks vrugte in die saak kry nie. Jy sal jou vrugte kry. Hou jy maar net aan. Ons is baie meer as een worm en as een slak. Ons is die kroon van sy skepping. Hoeveel te meer sal God dit nie vir ons doen nie. Ek hou van Jesaja 41. Lees saam met my vers 8 in Jesaja 41. Ek praat met u oor het boodskap en ek wil, as ek mag, een titel hiervoor gee, een hoopvolle toekomst. God het vir jou een hoopvolle toekomst. Al is daar niks appels bo in die boom nou nie. Hou jy maar aan, jy sal daar bo uitkom. En God gaan vir jou vrugte gee. Hy sê, maar jy in vers 8 van hoofstuk 41, Israel my kneg Jakob, wat ek uitverkies het. Wonderlik om te weet, God het ons uitverkies. Wonderlik om te weet, ons is sy eiendom. Maar hier staan, jy Israel. Ons weet, Israel is een ander naam vir Jakob. Dit is die naam wat die Here vir Jakob geet. Hy sê, Israel my kneg Jakob, wat ek uitverkies het. Dan sê hy, nageslag van Abraham, my vriend, en hier kom ek in, want ek is die nageslag van Abraham. Jy sien, daar by die eerste gedeelte kan ek nog sê, hierdie gedeelte is miskien nie vir my nie, hy praat met Jakob, hy praat met Israel, maar nou vat hy hem verder, hy sê, nageslag van Abraham. Boek Galasiërs sê, allemaal wat in Christus is, is die nageslag van Abraham. Soos ek kan nou aandagtig verder lees, want God gaan nou vir my iets sê, en vir jou iets sê, hy praat met die nageslag van Abraham. Oh, hy praat met jou. Hy sê, jy wat ek gegryp het van die eindes van die aarde. Broeder, sister, kan jy nie ook al getuig en sê, ek was eenmaal daar in die put van sonde gewees. Daar by eindes van aarde, daar in die modderslyk. Ek was ou mislukking gewees, ek was moedeloos, ek was verslaan gewees. Baie van u wou al een einde by een geleentheid aan jou leven gemaakt het, want jy het gevoel, jy is niks waard nie, maar toe kom God, en dan haal jou en vir my uit daar die kuil van vernietiging uit, en hy maak ons die nageslag van Abraham, jou wat ek gegryp het van die eindes van die aarde, jou wat ek uitgehaal het uit die modderslyk van sonde uit, ek praat met jou vanmorgen, jou wat ek van die uithoeken geroep het, het ek nie vir jou gesê, jy is my kneg nie. Ek het jou uitverkies en jou nie verwerp nie. Jou omstandighede het jou hart gemaakt. Jou omstandighede het gemaakt en jy gesê het, ek wil van God en sy gebod nie meer baie hoor. Af is kere wat jy gesê het, as het so gaan, dan wil ek die Here nie meer dien nie. Jy is hard. Maar die Here het jou weer hier naartoe gestuur. Om vir jou te sê, jy is my kneg. En miskien is jy weer en jy sê, Heer, as jy nie met my praat nie. Die Heer sê, ek het jou uit die modderslyk gehaal. Jy is myne. En moet nie denk, ek het jou verwerp nie. Jy is nog steeds my kneg. Jy is myne. Ek het jou met die hand gekies. Jy weet wat maak omstandighede, dit maak jou moedeloos. Dit maak jou hart. En maak het jy verslaan voel. Maar vanmorgen is jy soos een harde klip hier so. Maar God sê, ek is lief vir jou. En God gaan jou nie breek nie, hy gaan jou sag maak. Want hy gee om vir jou. Jy is myne.
Wil jy nie jou oë net toemaak, dat hierdie woorde by jou ingang vind? Ek wil nie hê jy moet vanmôre vir my raak sien nie, sien die Here raak, moenie my raak sien nie. Dan hoor jy hoe sê hy vir jou, sluit jou oë, hoor hoe hy vir jou sê, jy is myne. Jy is myne, jy is nie toevallig hier nie. Dat nie toevallig so gewerk het jy vir oggend hier, as jy God het so beplan, jy is myne. En nou maak omstandighede, dat jy soos 'n klip is, en 'n klip wil niks liefde meer hê nie, 'n klip stoot liefde weg, 'n klip sê, man as dit so gaan, dan los ek sommer alles, ek los my mense, ek los alles, ek los sommer alles, los die Here ook sommer, ek los alles, maar die Here sê, nie so vinnig nie, jy is myne, jy is myne. Ek wil graag verder lees in hierdie gedeelte. Maar is soos die gees van die Here my hier stop. Hy wil hê jy moet dit indrink. Want jy weet wat maak 'n klip wat hard is? 'N Klip wat hard is sit hom so op die randjie neer. Hy sit hom so half een kant neer. As ek dit kan vergelyk met hierdie gemeente, dan is dit soos 'n klip wat vanmôre nie hier op die banke sit nie, maar hy sit vanmôre daar op die muurtjie buitekant die kerk. Hy sê, ek sal net so op die buiterand sit. Maar God sê, nee, jy is my kneg, jy is my dienskneg. Wat doen 'n kneg? 'N Kneg werk mos vir sy heer. God sê, jy gaan nog vir my werk, ek gaan jou gebruik in my diens. Ek het 'n plan met jou lewe. Jy mag daar op die buiterand wees. Moenie dink jy is hier en God weet nie vanmôre van jou nie. Moenie dink ek sê hierdie goed om jou mee iets net te sê nie. Die Here het jou vir my gewys en hy het my gewys jy gaan vanmôre hier wees. Hy het my gewys jy is hier vanmôre en hy het my gewys dat jy hom nodig het. Hy het jou nie verwerp nie. Maar 'n klip wat rond is en wat hard is kan rol. As jy vanmôre jouself so 'n bietjie wil rol. Rol nader na Jesus toe. Want hy is net wat jy nodig het. He knows just what you need. En weet jy wat doen dit wanneer ou nou so hard raak? Wanneer omstandighede teen jou is en dinge gebeur teen jou en jy voel sommer alles is teen jou. Dan verloor jy mos hoop vir die toekoms. Dis mos wat gebeur. Jy verloor hoop. Dis verskriklik as 'n mens sonder hoop is. Dis asof jy oorgee. Asof jy sê, ach die toekoms maak ook nie meer saak nie. Wat met my gaan gebeur, maak nie meer saak nie. Maar dit maak vir God saak. Vanmôre sê die Here vir jou, jou toekoms maak vir my saak. En wat gebeur wanneer ou so hard is? Dan sê jy, ach, wat moet gebeur, en jy gee heeltemal oor. Ek het vanmôre vir jou 'n boodskapper, jy's 'n boodskap, jy's nie 'n handsopper nie. Jy is 'n wenner. Handsoppers wen nie. Maar wenners handsop nie. En jy is nie 'n handsopper nie. Jy is 'n wenner. En ek het vir jou boodskap, jou toekoms is soos die sterre. Hulle skyn so helder. As jy na jou toekoms kyk, jy wat, ek moet jou net so 'n bietjie aanspreek. Jy het so 'n hoopvolle toekoms, as jy na die sterre kyk van jou toekoms. Nie van hierdie wat in die koerant en tydskrifte is nie, die sterre van God, jou toekoms. Dan skyn dit so helder, dit brand jou oë as jy daarna kyk. God het vir jou 'n toekoms. Wil jy nie vir 'n oomblik weer jou oë sluit, en sê, Here, dankie nog aan my dank. Kan God so getrou? Kan God so getrou wees om so op jou merkie met jou te praat vanmôre? Kan dit wees dat hy van jou weet? Hy weet wat jy dink in jou binnekamer. Hy weet alles. En nou sê vers 10 van Jesaja 41, wees nie bevrees nie, want ek is met jou.
O, ronde harde klip, rots. Hoor die woord van die Heere vanmorgen, hy sê, wees jy nie bevrees nie, want ek is met jou. Jy dink dis te vergees, maar daar staan iemand langs jou vanmorgen. Die groot ek staan langs jou harde rots. Klip harde rots. God staan langs jou vanmorgen. En weet jy wat doen hy? Hy gooi jou nie daar van die randsteen af, dat jy stikkend val nie. Nee. Hy sit jou sy hand op jou neer. Ek is met jou. Moet nie bevrees wees oor jou toekomst wat morgen gaan inhou en wat morgen gaan gebeur nie. Morgen het genoeg van homself. God is vandag met jou. En vandag is sy naam ek is. En morgen sal sy naam ook wees ek is. Moet nie die toekomst vrees nie. As jy in die toekomst insien oe hoopvolle, dan sal jou oe brand vanwe die helderheid van die lig van God op jou lewe. Daar is een liedjie wat sê, never failed me yet. Jesus' love has never failed me yet. En as ek aan my toekomst denk, dan denk ek aan, I went to the enemy's camp, and I took back what he stole from me. I took back what he stole from me. Dis wat ek denk as ek aan die toekomst denk. Want jy denk jy het verloor, maar God sal jou sevenvoudig beloon. En die skelm wat uitgevang word, die grootste skelm van alle eeuwe is die duivel. En hy is uitgevang en hy sal jou sevenvoudig moet vergoed wat hy van jou gevat het. My toekomst lyk vir my mooi. Dit lyk mooi, want sê Jeremia 29 vers 11, dan die daar die wel bekende woorde, want ek weet, daar is een groot ek in die hemel wat weet, hy weet, jy weet miskien nie, maar hy weet, ek, die groot ek weet, hy weet alles van jou, jy is vanmorgen in hierdie plek, en jy het jouself op die rand neergesit, soos of jy gereed is om van hierdie kerk af sommer ook weg te rol, maar die Here sê, ek is met jou, ja, jy het al gesê, ek gaan nie die Here dien meer, ek weet wat, kan het wees, dat God so van jou weet, broer, maak net jou oe vir een oomlik toe in hierdie plek, sister, Rabo Shinalabandia, Hoedalabahang, nou wil ek, hey, jy moet hierdie woorde net in jou hart, in jou kop refrein, ek weet, en die ek is die hoofletter ek, God weet wat jou toekomst inhou en wat hy met jou gaan doen. Jy het gedink jy weet wat jy gaan doen, maar God weet. Ek weet wat gedagtes sê Jeremia 29:11. Ek aangaande jou koester. Jy sien daar is een ketting om jou voet. En jy kan nie van die ketting loskom nie. Hy is daar om jou enkel. God gaan die ketting breek in die naam van die Here. Jy gaan vry wees. Want ek weet wat ek van jou dank. Ek weet wat gedagtes ek aangaande jou koester. Hy is 'n papa in die hemel, wat oor sy kinders mooi dinge dink. En hy het 'n hoopvolle toekoms. Hy gaan jou nie op die as op daar een kant laat lê. Jy het gedink, jy gaan jou sommer daar self daar een kant gooi. Jy het gesê, ek gaan nou wegrol, ek is vanmorgen hier op die rand van die kerk. Daar op die meelkie daar buiten, om maar weer een keer net te hoor wat sê die Here, maar daarna gaan ek myself een kant sit. Pas op, God weet van jou, en hy gaan jou nader, want hy het gedagtes oor jou. En hy gaan jou nie daar van die meelkie afstoot, hy gaan jou optel, en hy kom sit jou hier by die altaar neer, en hier so gaan die trane uit jou oe uitloop, trane so oor jou wange loop, want hy gaan jou saaf.
Ek weet wat gedagtes ek aangaande julle koester. Oeh, God droom oor jou. Gedagtes van vrede en nie van onheil nie. Om aan jou een hoopvolle toekomst te gee. Om aan jou een hoopvolle toekomst te gee. Ek tou hoopvolle toekomst. Oh, jy wat daar so in tale kan praat, praat so bykie in jou taal daar, en sê vir God, dankie, sê vir hom hoopvolle toekomst, dankie Here, hoopvolle toekomst, hoopvolle toekomst. Kyk, vers 11, kyk, hou van vers 11, kyk, God is een God wat sien, maar hier sê hy vir jou en vir my, jy moet ook kyk. Kyk, hulle allemaal sal beskaamd staan en in die skande kom wat op jou toornig is. Hy toe! En nou? Hulle sal allemaal in die skande kom en beskaamd staan wat op jou toornig is. Oh, oh, ek het dit al in my lewe gesien. Mense beskaamd staan. Maar ek hou van hierdie vers, hy sê, kyk, hulle almal, hulle almal sal beskaam staan en in die skande kom, wat op jou toornig is. God gaan die gety verander. Die winter is die moeder van die lengte. And God never fails me yet. This one thing I know, that wherever I may go, Jesus' love never fails me yet. Deurgedra, sê daar die ander kwartjie. Deurgedra. Deur die storms van die lewe. Daai storm wat jy nou deurgegaan is, of deurgegaan het, God het jou in sy hand rots. Rots, ek wil vir jou sê, God het jou in sy hand. Hy sal jou nie los nie. Niemand sal jou uit sy hand uitruk. Die rots, jy is in Gods hand. Maar ek hou van wat hy vir Petrus sê. Hy sê, Petrus, op hierdie rots sal ek my gemeente bou. Die woord Petrus beteken in die Grieks Petros, op hierdie rots, daai tweede woord rots, beteken Petra. Nou kom ek sê het nou, Petros, op hierdie Petra sal ek my gemeente bou. Petros beteken een stikkie rots. Op hierdie groot rots, Petra, ek is Petra, sê Jesus. Ek is die groot rots. Petros, ek wil vir jou sê, jy wat stikkie rots is, ek gaan op hierdie rots my gemeente bou. Jy is een brokstuk, een stikkie van die rots. Ek gaan jou inbou in hierdie rots. Vanmorgen wil ek vir jou sê, rots, Petros, hy, die Petra, het jou in sy hand. Jy mag hard wees. God gaan jou nie breek nie. Hy gaan jou sag maak. Never failed me yet. Oh, sy engele is vanmorgen hier so. Sy teenwoordigheid is hier. As jy maar jou oë sal toemaak vir 'n oomblik, as jy voel God is hier. Kyk, sê vers 11, hulle almal sal beskaamd word. Almal. Hulle almal. Is daar ook 'n almal iewers in jou lewe? As daar in jou lewe almal is, sê dit hardop saam met my, hulle almal, hulle almal, sal in die skande kom, hulle sal beskaamd word wat op jou toornig is, hulle sal word soos niks, jou twee partij sal omkom, ja,
Kom ik vertel vir jou, as God jou iets wil gee in die lewe, ek is getuie daarvan, ek gaan jou een dag die detail vertel. God jou iets wil gee, en iemand anders kom en hy vat dit wat God jou gegee het vir hom, dan vat God alles van die andere persoon af weg en hy gee dit ook vir jou. Jou teepartij gaan omkom en word soos niks. Hier is mense in hierdie plek wat kan getuig, daar was mense wat van jou wil vat. Toe gee God wat aan hulle behoort ook vir jou. Is daar mense wat dit al ervaar het? En ek amen kry as jy dit al ervaar het? Amen. Kom ons kyk verder na hierdie skrif. Kom ons lees verder vanmorgen. Hy sê dat hulle gaan so niks word, dat jy sal hulle soek, maar jy gaan hulle nie vind nie, sê vers 12. Die manne wat met jou toos, hulle sal word soos een niks, soos een nietige ding. Ja, dit is al my waarde woord om vir een man een ding te sê. Hy sê, hulle sal word soos een niks, soos een nietige ding. Die manne wat teen jou oorlog voer. Want ek, die Here, jou God, gryp jou regterhand. Ek wat vir jou sê, wees nie bevrees nie. Wees nie bevrees nie. Ek wil die vat na verhaal, hierdie boodskap na kant te vat vanmorgen. Daar was een man met die naam Mordechai in die Bybel, in die boek Esther. Hierdie man was een getrouwe man gewees. Ten spuite van dat hy die Here gedien het, het dit met hom zwaar gegaan. Hy was weggevoer uit sy land uit deur Nebukadneser na een vreemde land toe. Dit het so sleg gegaan dat sy oom, en diese vrou is dood, ek weet nie of hulle in die oorlog dood is, maar hulle het een dochterkie gehad met die naam Esther, Hadassah, was haar ander naam. En hierdie dochterkie was nog klein, al was dit Mordechai se niggie, was sy nog klein, en Mordechai het haar in sy sorg geneem, en hy was getrou, en hy het aangehou om God te dien, en hy het hierdie dochterkie groot gemaakt. Ten spuite daarvan dat hy in een vreemde land is, ten spuite daarvan dat hy van sy erfdeel beroof is, het hy aangehou, ek praat met jou oor een hoopvolle toekomst, hou jy maar net aan, jy sal vrug kry. Toe op een dag, toe het hierdie dochterkie groot geword, en Mordechai was maar, met respect gesê, een eenvoudige mens. Hy het altyd daar by die poort van die koning gesit, sommer miskien maar sommer net so, gesit aan die straat. Maar God het vir hom een hoopvolle toekomst gehad. God het hom nie verwerp oor sy omstandighede en oor alles negatief is nie. God het vir hom een toekomst gehad van Mordechai. En toe hierdie dochterkie groot word, toe word sy die koningin van die land. Maar niemand het vir iemand gesê dat Mordechai haar familie is. En Mordechai het in spuite van sy goeie werke, dat hy hierdie dochterkie groot gemaakt het, nog steeds maar net in die poort bly sit soos een bedelaar. Al was hy getrou sy leven lang, het daar niks aan sy omstandighede verander nie. En so het hy dag in en dag uit by die poort gesit, tot op die dag, dat twee mense die koning wil doodmaak, en hy gee daar twee mense aan, en daar twee mense word gestraf, hulle word geoordeel, maar niks gebeur moet Mordechai nie, hy bly sit net waar hy is. Baie mense is so, hulle is getrou in die werk van die Here. Hulle maak kinders in die gees groot. Hulle is beroof van hulle land, van hulle verlede, van hulle erfdeel, hulle is beroof, maar hulle sit net waar hulle sit, soos Mordechai. Maar die Here weet van jou, en daar sê Jeremia 29 vers 11, wat sê, God dink aan jou, hy bedink gedagtes van heil, en nie van onheil nie, van vrede en nie van onheil nie. Daar is een God in die hemel wat weet van elke cent wat jy vir die koninkryk gee, van elke getrouwe daad wat jy hier in hierdie kerk en in hierdie dorp doen, van elke gebed wat jy opstuur, vir iemand wat jy opgetel het in die reën vanoggend. Hy weet van iemand vir wie jy 'n pakkie koekies gaan gee het. Hy weet alles, ten spuite van dat jy sit waar jy sit.
En op een dag, toen het Haman, die tegenstander van die Joden, besluit om al die Joden dood te maken. Hij het niet geweet, Esther is een Jood nie. Maar hij het dit tegen Mordegai gehad, hierdie Mordegai wat alles is gedoen het, staan nou voor het doodsvonnis. Maar daar is een God in die hemel. En wanneer die nacht op sy donkerste is, dan gaan die son opkom en die morgenster skyn op sy helderste. En daar is een God wat gaan vir jou gaan opkom. En daar die nacht, toe kan die koning nie slaap nie. En die Bijbel sê, hy sê, bring vir my die boeken. Lees my een bykie uit die geschiedenisboeken van ons land. En hulle lees van Mordegai. En daar die boeken. Daar is een boek in die hemel. En God wordt herinner aan jou. Aan alles wat jy doet. Hij zal jou nooit los of verlaat. En daar wordt gelezen, Mordegai het twee verraaiers aan die kaak gebring. Die koning sê, het daar al iets met Mordegai gebeur, is hy al verhoog? En die man wat die boek lees sê, nee, in Esther 6. Hy sê, maar daar wil ek aan hom eer bewys. En die seisoen verander van Mordegai. God gee van Mordegai deur die koning, een koninklijke kleed. Hij geeft voor hom een koninklijke rijding, een paard waarop die koning gerijd. En daar wordt voor hom gestapt door die vesting Susan, is die stadse naam. En daar wordt gezegd, so wordt gedoen aan een man aan wie die koning eer wil bewijs. Hier die Mordegai wordt tweede in bevel gesteld van hier die vesting. En die tegenstander van die Joden, Haman, wordt aan die kaak gesteld. En hij wordt gehang, Haman wordt gehang aan die galg wat hij vir Mordegai gebouw het. En sy teestander word soos niks. Selfs sy 10 seuns het soos niks geword. Hulle het in die skande gekom. Hulle is verloor en hulle is verraai. Hulle wat teen Mordegai was. Want daar is een God in die hemel wat van jou weet. Wat's die verskil tussen een held en ander mense? Ek vraag jou, wat is die verskil? Daar is nie een groot verskil tussen die helde en tussen ander mense, nie behalwe dat die held 10 minute langer dapper was as die ander mense. Hou jy maar net aan tot lig deurbreek. Want God is aan jou kant en jy sal ook sê deurgedra. Van die ashoop tot die troon. God is met jou vanmôre. O, ek dink daar die rots is al so 'n bietjie nader gerol hier na die kanselse kant toe. Ek dink die God het al die harte 'n bietjie sagter gemaak. Wil jy nie saam met my lees in Handelinge 10, die 31ste versie? Handelinge 10 vers 31. En met een stand daar een man voor mij, het is nou voor Cornelius, met een stand daar een man voor mij in een blink kleed en sê, voor ons verder lees, ek weet, hier is ook mense in hierdie plek met blink kleren. Hier is engele, nie mense, nie engele. Met een stand daar een man voor mij in een blink kleed en sê, Cornelius, jou gebed is verhoor. En hier kom een mooi gedeelte, jou almoese is voor God in herinnering, die woordjie herinnering gebring. God gaan julle goeie dade in herinnering bring. Hy gaan jou aanhou vermoe in herinnering bring. Jou naam is op sy lippe. Cornelius word van die eerste in die jode wat God deur die doopwater volg. Kom ek lees vir u nog een vers, Deuteronomium 31, terwijl ons klaar maak met hierdie boodskap, waar ek uitnodiging gaan rig, Deuteronomium 31.
Net die zesde versie misschien daar zo. Hier in die begin van jou Bijbel, die vijfde boek in die Bijbel, Deuteronomium 31, wat sê 200 in my Bijbel min of meer. Net die zesde versie eers. Wees sterk en volmoed. Want nou, ek praat nou met u, en God praat met jou. Wees sterk en volmoed. Ach, kan ik zo'n paar namen noemen? So? Want Ben, ik sort jou baie keer uit die van vooraf. Of jy sê, wees sterk en volmoed. Hou kom deurbrake. Ek glo dit met jou hart vir jou besigheid ook. Ek glo dit vanmôre. Dus ook om ek het sê, ek sê dit nie omdat ek dinge uitdink hiervoor nie. Ek glo God daarvoor. En ek ervaar dit in my binneste. Wees sterk en volmoed. Broer, jij wat hier zit vanmorgen, jij weet wie je is. Jij het my gesê, jy gaan vanmorgen een rots wees in hierdie plek. Aarde rot. Jij weet wie je is. Ik hoef niet die Here te vragen wie je is, jij weet. Ik wil vir jou sê, wees sterk en volmoed. Wees niet bevrees en word niet verskrik vir hulle nie. Want dit is die Heere jou God wat saam met jou is. Hij zal jou niet begewe of verlaat nie. Hy trek saam met jou man. As jy kerk toe kom, is hy saam met jou. As jy huis toe beweeg, is hy met jou. Waar jy jou bevind, hy is met jou. 1 Petrus 5, wat jy dit ook saam met my lees. 1 Petrus 5, mooi vers. 1 Petrus 5, vers 6, ek kan hom amper maar net kwoteer, maar so mooi. Verneder julle dan onder die krachtige hand van God, zodat hij jou kan verhoog op die rechte tijd. Ons soek mos verhooging, maar weet jy, ons tijd is nie Godse tijd, nee. En nou is ons ou harde rots, omdat ons nie Godse beloning kry nie, maar God het sy tijd. Verneder jou maar net, en jy gaan dit kry op die recht. De tijd. Want Romeine 8 vers 28 sê, ons weet het vir hulle wat God lief het, alles ten goede meewerk. Hoe nou voel ik jou rotsie is sag. Alles is nou sag. Alles werd ten goede mee. He. En dan sê Psalm 23 vers 6, net goedheid en guns sal my volg al die dagen. Al die dag wat ek lewe, only goodness and mercy shall follow me all the days of my life. Hou van die tweede stukje van die vers wat sê, and I shall dwell in the house of the Lord forever. And I shall feast at a table, prepare for me only goodness and mercy. Want dit wat teen jou was, gaan vir jou tel. En hy verander jou situasie in 'n seën. In Jesus' naam. Amen, amen. Ek gaan 'n uitnodiging reg. As jy vanmôre voel, jy vanmorgen voel, die Heere het met jou gepraat en jy wil jouself opnuut aan hom oorgee. En sê, Heere, ek is in die hande. Dan rig ek nou vanmorgen uitnodiging, dat jy hiervoor kom staan maar net. Dat die Heere jou bedien self, dat sy gees jou bedien. Sê, Heere, ek rol nie weg nie, ek rol nader. Ek rol nader. Ons allemaal is op een manier een steen, een rots. Maar ons is ingebouwde steen, ingemessel. We are not rolling stones. Ons is ook niet die duivelse slijpsteen. Nie. Ek is Godse ingebouwde steen. En terwijl ons ons oë sluit, as jy sê, prediker, ek wil net nader aan Jezus kom.
Dan kom staan jy hier voor. Jy steek jou hande op. Terwijl hulle ons bedien. Wat speel jy de leen? Only goodness, ek kon hom nie hoor nie. Speel hom vir ons. Only goodness and mercy. Speel hom vir ons. Shall follow me. En terwijl jy in die gehoor net jou oë sluit. Kom die wat wil voor en toe. En ons gaan samen met jou net ons hande opsteek. En sê dankie Here. Dat u vanmorgen met mij gepraat het. Baie dankie. Ek glo u het groot seën uit hierdie boodskap ontvang. Vir enige navraag kan u my gerus kontak. Kobus Du Plessis 083-722-7787. Per e-pos jhduplessis@cornergate.com. Die Here seën u.